There's one thing I agree with Roxy, it is wearing a hat in summer. You can't, you know, have your face exposed to the sun all the time. You'll get burnt and it'll be ugly and lines and whatnot. Wear a hat, but some great tips from Roxy there for all you ladies out there and staying nice for summer, or going to be nice for summer. Maar nou, doen ons so 'n bietjie lekker handwerk hierso op Express, ons kyk saam met Lidl Kloete van Idee Tydskrif. En vanoggend gee sy vir ons 'n paar lekker idees hoe om 'n vertrek in jou huis sommer vinnig vinnig op te kikker en terselfdertyd daai taai kringe op jou koffietafel te vermy. Ons maak natuurlik Polaroid coasters. Yes. Dit is wat dit is, né? Dis reg, Evan. Het jy nie Afrikaanse woord nie? Drip-maaikies. Drip-maaikies. Ons kan praat van drip-maaikies, maar ek dink ons hou maar by coasters. Die meeste mense praat van 'n coaster. Okay, great. So dit is nogals 'n baie interessante idee, is iets wat jy self kreatief aan kan werk en self doen van begin tot einde. So wat het ons nodig vir hierdie projekkie? Wel, ons het jy begin met 'n houtblokkie. Jy sommer net 'n gewone MDF superwood blokkie en wat jy of self klaar kan koop of jy kan dit self laat sny so 10 by 10 cm. Jy het jou prentjies nodig, sommer van my foon af, ge-Instagram. Baie nice. Van jou familie, van jou gesin. Dit het ek nou enetjie uitgeknip. Ja. Dan kan jy nou die hoekies, ons het 'n spesiale punch hierso, wat nou die hoekies rond maak as jy sou wou. Of jy kan net baie stolwerk, jy weet, in self gesny. Ja, as jy graag wil. Dis maar net sodat dit lyk soos 'n Polaroid, dis die hele idee. Yes, yes, yes. Jy kan natuurlik nou op verskillende maniere dit ook uitdoen. Dit is nou die blokkie wit geverf, net gewone PVA wit verf. Okay. Is nou al mooi droog. En dan gaan jy hom op decoupage. So jy gebruik jou Mod Podge. Jou Mod Podge. Mod Podge, ja, dis die groot woord vir die decoupage medium. Jy verf 'n laagie daarvan op, dis amper soos 'n vernis en 'n gom in een. So, dit werk baie lekker. Dan sit jy nou jou prentjie daarop vas. Wow. Sit in 'n mooi middel. Wat ek hou van hierdie projek is jy kan letterlik jou eie kreatiewe wese uitleef en dit wat ook al jy maak gaan pas by die inhoud van jou huis, of jy kan dit lekker funky maak, enigiets. Dis baie nice. So ek het nou klaar hierso nog 'n laagie oor geverf. Dit werk amper soos 'n vernis. Ja. En dan moet jy jou prentjie net seker maak daar's nog nie botteltjies in en krekeltjies nie. Ja. Bietjie werk. Glad. So dan moet hy nou droog raak. Yes. En die geheim natuurlik om dit nou mooi te laat lyk soos hier is nou een wat klaar is. Jy kan sien hy het nou mooi blink laagie. Dis nou ons. Is dit hoe hy word? Nee, nie met die decoupage medium, met die hars. So ek gaan net verduidelik. Die hars of die resins soos mense bekend is. Daar's verskillende resins wat jy kry. Hierdie is 'n is een wat ons spesifiek wat 1 by 1 meng, party van is 1 tot 2, dit hang af watter tipe hars jy gebruik. Okay. So wat jy dan basies doen, en hierdie een is 1 tot 1 soos ek gesê het. So hierdie is nou die blokkie wat klaar droog is. Hy is nou geplak, alles. Hy is nou gereed om die resin op te kry. So nou gooi ek het nou klaar vooraf afgemeet natuurlik. Yes. Dieselfde hoeveelheid van die een as van die ander. Die een is die verharder en die ander een is die kyk, die een is die catalyst, wat noem jy die catalyst en hardener. Okay. So nou gooi ek twee van die helftes by. Dit het natuurlik 'n chemiese reaksie sodra jy die twee meng. En dan gaan jy nou goed deurmeng in jou houertjie. Ek het sommer papierkoppie gebruik want dan kan jy dit na die tyd weggooi. Na die tyd, yes. dan moet jy nou mooi deurmeng en dan gaan jy nou boor giet op jou coaster. Wow. Jy kan nou natuurlijk nou tyd vat om hom. O, daar het ons 'n bietjie mors. Dis okay. Nou kan jy hom so versprei tot op die hoekies. Yes. So hier sou jy net 'n bietjie versigtig werk hier, so as jy nou nie. Ja, hierdie gaan nou miskien 'n bietjie meer tyd vat as dit ons. En as jy op 'n baie duur tafel werk daar by die huis, maak seker jy sit iets onder, jy moet nie vir hierdie groot tafel doen. So nou laat jy hom tot op die hoekies sprei hom net so uit. Okay. As daar klein botteltjies is wat gewoonlik gebeur, dan kan jy met 'n strooitjie, sommer net 'n gewone partytjie strooitjie, kan jy vat en dan blaas jy net al die botteltjies van die oppervlak daar weg. Wow, okay. So jy kan sien daar's nou 'n paar botteltjies. So nou kan jy nou aangaan om hom mooi uit te sprei en op die einde van die dag dan gaan jy nou met so 'n einde. Yes, kyk hoe mooi lyk hierdie. En hoe lank het dit gevat om hard te word? Ag, dit hierdie spesifieke een vat so 24 uur, so los hom net oornag en môre is hy reg. Maar nou wil ons natuurlik hê jy moet nie die tafel krap nie. So nou gaan ons nog die kurkpapier ook onderaan sit. Yes. So dis net gewone kurkpapier wat mense koop by 'n kraftwinkel. Yes. Ek het sōlank hierdie gereed gemaak. Die blokkie uitgesny, uitgemerk. Sit die gom op aan die een kant en aan die ander kant. Gebruik sommer hierdie contact glue gewoonlik. Hy is nou al klaar droog en dan kan jy hom basies daarop neersit. So die twee helftes gaan aan mekaar vasplak. Ja. En dan kan jy met jou handwerkmes na die tyd net hier mooi afsny. Afsny. En dan sal jou coaster gereed wees vir gebruik. En jy kan dan familiefoto's of enigiets soos dit opsit. Die familiefoto's en dit is 'n coaster. Kyk nou, heeltemal en dit is reg, hè? Koue, warm koppies, enigiets. Enigiets kan jy daarop sit, dit sal dit weerstaan. Ja, dit sal weerstaan. Ja. En dis mooi. En dis mooi. Ek meen jy kan regtig kreatief raak as jy kyk na van die foto's wat jy gevat het. Ek meen jy kan letterlik ou fiets, wat ook al jy kan kry, jy weet dat jy kan dit self maak wat lekker is.
Yes, like it. So ons sal al hierdie stappe op ons webtuiste sit expressoshow.com en ek kan jy sommer self maak. Ek dink dis beslis iets wat ek self gaan oorweeg om te doen by die huis. Liesel, baie baie dankie. Jy was lekker gewees. Dankie Evan, ja. Sure. Plezier. Kat, dude, wat dink jy? Wat voordat jy die hele tafel druk afruk? Wat dink jy van hierdie ou? Nice, hè?